Welkom bij nog een episode van de Jij 10 uit 10. Vandaag is ongelukkig die laatste episode wat ik gemaakt met Stoppies. Voor nu, wacht tot december, want dan gaan ons weer sien dit. So die eerste ding wat jy nodig het is hout. So hierdie wat ek nou gaan gebruik is dowel sticks. En hierdie is sommer een stuk deklaat wat ons gebruik het. Maar jy kan ook, as jy nou nie dowel stick het nie, kan jy ook sommer een stuk van een boom gaan afbreek en hom ook gebruik. So om gootjies in jou skulpies te maak, het jy ongelukkig een boormachine nodig. Anders, as jy iets anders gaan gebruik, gaan jy baie sukkel. En jy gaan dalk van jou skulpies breek. En ek wil nie dit hê nie. So die eerste ding wat jy moet doen, jy moet gootjies in jou skulpies boor. Vra jou ma om jou te help. Oeh, jy staat van een goed om my hoog skiet. Vra jou ma om jou te help, want die gat wat ek nou gemaakt het is bietjie te groot om tyd op binnen te kry. Yeah, ek ken dit, ek ken dit. Happy dance, happy dance. Ok. Ek ken dit, dit is goed, so hy moet op 2 wees en nie op 3 nie. Dit is so weet gevoel, nou vir my hand sommer na, hoor my siel. Ok, dan het jy natuurlijk touw nodig. So, hier is nou die moeilike deel, waar jy gaan met klomp knoopies maak in jou touw, om hier die rechte kramp, soos jou skulpies in te sit, en dit mooi te maak. So, eerst is wat jy moet doen, is jy moet knoopies maak, en hulle moet op mekaar wees, jy moet 3 knoopies wees wat op mekaar is. Hulle moet vet wees, want dan hulle moet by mekaar wees, anders dan gaan jou skulpie uitval. Een vriendelike waarskuwing, as jy met hierdie ding werk, asseblief draai binne, want van die goeders het in my oog geskiet en nou kan ek amper nie sien. Dit voel soos alles is blurry. Ok, nou is dit bietjie beter. Ok. So, jy gaan nou een kraliekie vat en dan gaan jy hom deur sit. So, ek het nou klomp skulpink kraliekies gevat om by my pink skulpies te pas en daar waar ons was by die strand, oor ons by geloop en dan sien jy pink skulpie daar en daar. Jy kan nie verby loop en dan sien jy nie een skulpie na. Ons altyd daar so boe en dan daar onder, dan tel jy dit op. Ek het sakke en sakke vol pink skulpies gehad. Dit is, want pink is my gunsteling kleur, dit is van die mooiste. Ek het klomp verskillende pink kraliekies, wat ek nou gaan deurreig, dan gaan het so mooi lyk, so met pink skulpies. So ek gaan al hierdie borrels net bietjie daar agter my sit, dan gaan, want dan het meer spasie om te werk. Hierdie bottels is vir die volgende ding wat ek gemaak. Hierdie een is baie spesiaal, want ek gaan vir my ma maak, om my nakamer. Dankie toch, nou het ek meer spasie om mee te werk. Ok, so dan vat jy die skulpie. Was al skulpie wat ek nou so mooi geboor het, die soos hy. So dan vat jy hom so van. Maak seker jy skulpie is reg omgedraai, anders te gaan het nie werk nie, want jy wil nie, jou skulpie moet deur die gaatjie gaan nie. En jy moet ook nie jou gaatjie te groot maak nie, anders te gaan dit deurval. Dan gaan daar kraliekies en oorals lê in jou ma's huis, gaan mense val en seer kry. Jy reig hom in dat die kraliekie binnen die skulpie lê. Kyk daar, die kraliekie hou die skulpie dat hy nie deur gaan nie. So nou kan jy al jou verskillende kleur kraliekies vat en dit nou deurreig dat dit mooi lyk. Weet jy wat is lekker om jou eie ding te maak? As jy kan sit hoeveel jy wil en hoe baie jy wil. Ek kan hierdie hele ding volmaak as ek wil, of ek kan hom net half volmaak as ek wil. Ek kan doen net wat ek wil. En jy kan dit self doen. As jy klaar al jou kraliekies gereig het, druk jy dit deur jou dowel stick. So gaatjie, sorry. Nou is die eerste ding klaar, nou gaan ek my masin maak. Voor ek my masin maak, gaan ek julle 'n bietjie van 'n story vertel toe ons in Mozambique was, na Serra do Sol. Dit is die lekkerste plek.
En die onderdant was gegaan om ons tand. Ons was flitsig gevat, want ons krappe gejaagd. Dat was so lekker. Dan by alles plekkie, dan verkoop jy vir jou een net, dan vang jy die krap, dan hou jy ons een bietjie vast, en dan voel jy, as hy probeer sy knyper so met mekaar te druk om jou te steek, te knyp, dan voel jy hoe druk hy dit, en dan voel het so weer. En dan het my pa die hele tyd, dan kom hy so achter jou aan gesneekie, dan vat hy aan jou been, dan gauw allemaal spring op en af, ek het omtrent soos 3 keer in die lig gespring, toe my pa dit gedoen, dit was my so scary, want dan denk ek, ek krap gaan my kom byt, want ek het ongeluk op sy nes getrap, of op sy gaatje getrap, sorry. En maar dan het hy dit gedoen, dit was so scary. Want ons het nie baie tyd nie, en wat ek gebruik het vir hierdie ene is groter skulpe en breinkrale en deklaat vir sy stokkies. Altyd as my ma kansie kry, dan gaan koop sy kraletjies, maar hierdie het sy in houtkrale gekoop en ek dink die hout is baie mooi. So my ma, ons huis is uit hout gemaak, so my ma hou baie van hout, so ek gaan hierdie houtkrale gebruik om haar te. So ek het gaatjies probeer dier hierdie boor, maar ek het gesien toe ek begin boor, toe kraak die hout. So ek het besluit om die touwkie om die paalkie te sit. So eers is wat ons gaan doen, ons gaan een gaatjie dier die skulpie boor. Here we go again. Dit het beter gegaan hierdie keer. So ek gaan nou, wat ek gedoen het, toe ons die ander een gemaak het, het ek ook een kraletjie eerst daar aangesit, dat die skulpie nie uitval nie. Omdat die skulpie se gaatjie groter is. Hierdie is een baie makkelijke project. Al wat jy nodig het, is hout, touw, een paar krale en skulpies. Dit was so makkelijk, dit was dalk een van my makkelijkste projekte wat ek al gemaakt het. Ek denk, ek kry 10 uit 10 vir die program en ek denk, jy kan ook. Dis dan al vir hierdie week. Subscribe na my YouTube channel, gaan follow asseblief my Facebook page en alles is onder doen jou 10 uit 10. Bye julle, sien volgende week. You're welcome. Okay, go.